Goeiedag geagte kijkers, het was lekker om weer eens samen met jullie te wees op ons program Godsdienst in die Korante. En dan zit een lekker vol program voor ons vandaag. En samen met my gewoonlik hierso, en Bernard, hoe gaan het daar zo? Nee, gaan fliks, ons het nog steeds die maskers op. Hey, nee, maar die maskers. Soos ons laatste keer gehoor het, dat sal hopelijk tot by april wees volgende jaar. En dan weg. Misschien die jaar daarna, ons sal maar moet sien wat gebeur, nee. Maar ons dra maar die maskers, want hierdie COVID is nie 'n grap nie. Ja. Ek wil dit weer vir die kykers aanmoedig daarso. Die mense, daar is verskillende maniere om ons program Homebase TV-stasie op te vang en ons program Godsdienst in die Korante. Een van hulle is om vir jou so 'n dekodeerderkie te kry. Jy kan hom hier by ons bestel, die nommer is daar op die skerm en saam met ons stasie kan jy natuurlik 'n klomp ander stasies ook opvang. Ja, Kruiskyk en Jimmy Swaggart se program God TV en Professor Walter Fath's Amazing Discovery, hele klomp, jy moet te werk. Dit is eintlik een van die beste beleggings wat ek in my lewe gemaak het, is om hierdie kanaal te kon opvang. Hele reeks wat jy na kyk, kyk, dit is so vreselik inspirerend als wat jy daarop sien. Maar soos tegnologie vorder ook, is daar ook 'n ander platforms waarop jy het kan kyk, YouTube, jy kan op YouTube gaan soek daar, Homebase, jy gaan 'n paar programme kry, of Godsdienst in die Korante, of enige een van die programme wat jy gewoonlik hier so sien. Jy kan ook live stream deur te gaan homebase.org, soos organization, org.za, dan kan jy daar live stream op een rekenaar, op een laptop, op een telefoon, smart TV, of een slim decodeerder, of een TV box, een van die dan kan jy sien. Precies, ja. Nou wat het jy om daarmee te begin? Wat sê jou Koran daar? Onthou ons het so 2 jaar terug het ons gepraat oor Notre Dame, die kathedraal daar in Notre Dame wat afgebrand het. Hy is nou weer bietjie in die nuus hier, so hulle is nou besig om hom te herbou. En hulle seker nou maar op die fase waar hulle na die binnenkant begin kyk, want hierdie ene sê old now grand old lady Notre Dame goes soft. En dit gaan oor hoe hulle aan binnenkant gaan versier. Plans to replace the Gothic ambience of Notre Dame Cathedral with a softer vibe of modern art and warm lighting have raised a few eyebrows. But the priest in charge denies any radical transformation is afoot. With the cathedral set to reopen in 2024, 5 years after the fire devastated much of its roof and spire, church authorities are putting forward new plans on December 9 for how the public will experience the iconic Parisian landmark. They include Bible quotes to be projected in multiple languages on the wall and new art installations in place of its little used 19th century confessionals. So hulle gaan die confessionals nou uithaal, sê hulle daar. Ja, en daar gaan bietjie kuns in hulle plek uitgestal word. Little use, soos die mense bieg nie eintlik meer oor hulle sondes nie. Ja. Of miskien is daar so min katolieke, so min gelowiges daar, is ons te baie min deesdae. Nou het ek iets hierso wat my nogal bietjie gevang het, my aandag getrek het, en dit is nou weer, wys jou die impak van die visuele. Ja, dit is nou eintlik 'n illustrasie, 'n punt wat die bankstander bank probeer maak daar. Maar kyk die print links, al die gedoentes wat hulle so wys, nê? 'n groot ou rekenaar. Onthou jy nog daar, jy het hulle gesien seker, nê? 'n TV-stel daar, 'n ou walkie-talkie, daar's 'n groot luidspreker. Hieronder is 'n masjien, nê, die optelmasjien wat hulle altyd meganiese kalkulator. Maatskalkulator wat hulle in die winkels gebruik het, 'n groot ou radio en daarso is nou wat hulle speel, rolprente, projektor. Daar's 'n ou telefoon en langsom is nog 'n draadloos, nê. en daar's 'n kamera, ou kamera. Ek onthou nog daai kameras. Leica was daai soort kameras. Nog optelmasjiene. En heel bo is daar nou platenspeler, nou daar, grammofoon. Hy is nou een bykie voor my tyd, ek ken hulle maar, ek het nie met hulle groot geworden, maar met al die andere dinge het ek groot geworden, ek weet nie. Onthou jy nog van die dinge, of is jy nog te jong? Nee, baie min daar, ek onthou my oma se draadloos, dit onthou ek, ek het op een mine village, soos gesê het groot geworden, daar had ons nog van hierdie telefone gehad. Ja.
En die TV-kie wat daar achter ons het so eniekie in ons karavaan gehad met die haas oorkies, antennaakie daar so op, ja, en dis in trend al. Ah ja, maar nou wys hulle met 'n pijl rechts en daar is 'n selfoon. 'N slimfoon. 'N slimfoon. 'N slim selfoon. Ja, en die punt wat hy maak is al hierdie klomp goedere hier so links saamgevat, jy kry dit alles nou op jou slimfoon rekenaar. Optelmachine, radio, jy kan TV opvang, jy kan selfs ons Homebase TV, hierdie program van ons kan jy daar opvang 24 uur. Ja, absoluut. Alles, soos, dit is eindelijk 'n wonderwerk, en dan moet daar laat dink aan die Bybel wat sê, en kennis sal vermeerder. Wat staan daar? Wat ja, precies staan daar in die Bybel? Ja, dit is daar, om verwijs daar na Daniel 12 vers 4. Ja. Maar ek dink sommer net, as jy nou sê op jouself, en baie keer as ek in 'n bank sit, of ek moet ergens sit en ek het niks by my nie, haal ek my telefoon uit en ek kan die Bybel lees in enige vertaling wat ek wil. Ek kan vir my hier so Homebase oopmaak, ek kan bietjie sit in Homebase kyk, of ek kan video's wat ek voor die tyd opgelaai het, programme, kan ek sit en kyk. Is allemaal net wonderlik hoe die tegnologie ons eindelijk in staat stel om onszelf te verbeter. Mens moet dit net reg aanwend, die regte goed kyk op het. My vrou sê beteken my, maar ek sit die hele dag voor my selfoon, en sê ek, ja, ek kan of voor my selfoon sit, of ek kan by my laptop, my rekenaar gaan sit daar, dis die selfde. Ja. Of ek al die oud tydskrifte is nou hierop, en letterlik al die korante is daar op, ek kan al die korante oplees daar, soos dit, dis eindelijk 'n absolute wonderwerk daar. Ja, nou die versie waarvan oom praat, Daniel 12 vers 4, ja, wat ek nou gesê het, ek kry nou sommer op my selfoon. Want ek het ons nou al die vertalings wat ek nodig het. En jy het hierdie hele gedoente, ja, alles saam nou daarop, jou Bybel ingesluit. En nou praat die engel met Daniel, hy sê daarvan, but thou, O Daniel, shut up the words and seal the book to the time of the end. Dit is die tyd waar ons nou lewe, nee? Ja. Tyd van die einde. Eindtyd, ja. Many shall run to and fro and knowledge shall be increased. And knowledge shall be increased. Geweldige ontploffing van kennis, nee, technologische kennis, ja, enzovoorts. Ja, soos oom sê daar in Afrikaans, is kennis sal vermeerder. Kennis sal vermeerder, ja. Dit is baie interessant, weet, as ons enige, as ons een evangelisatie project doen of so, dan gebruik ons die vers om te sê, kyk daar, vir duisende jare was die vannigste ding op die planeet, die ou met die vannigste perd. Hy was die vannigste. Toe, net so in a kwestie van 100-150 jaar, verander alles. Van motorvoertuie wat inkom, vliegtuie, supersoniese vliegtuie, en alles, maantoe, ja, alles om net so op die einde, hulle, ja, sê op die tyd, en dan, dit is net een van die goed wat vir ons wys dat ons lewe in die tyd van die einde. Dit is net een van die baie goed. Ja. Ran toe en vrou, sal heen en weer beweeg, ons interpreteer het soms om te sê dat weet die mense op die aarde, waar hulle gewoonlik, jy het in jou huisie, daar waar jou pa gebleid, jy het maar huisie daar langs aan gebou en aangegaan met die boerdery, mense het geblei waar hulle is. Nou beweeg ons die wereld vol. Suid-Afrika veral almal immigreer uit en ons vlieg rond behalwe nou Engeland toe, want Boris Johnson het ons nou afgesny. Ons kan nie meer Europa toe gaan. Amerika ook. Ja, soos die Afrikaners bly. En ons interpreteer dit ook. So, maar ek wil vir hom sê, daar is een ander, een dieper betekenis in die vers ook. Ja. Hy sê daar so vir Daniel, but thou, O Daniel, shut up the words and seal the book, of this book, ja, hierdie boek wat hy moet skryf, wat die Engel voor gesê, hy moet skryf. Ja. En hy sê, hy gaan hom toehoud tot die tyd van die einde toe. Nou, ons weet nou in Openbaring 10, is daar die profesie wat sê, wanneer die boek geopen gaan word. Nee, ja. Want het te doen met wat? Het doen met die eindtyd. Ja. So, weet, of het is nie te doen met Danielse tyd nie, dit het doen met die eindtyd. Ja. En hierdie, die rand toe en trou, of sal beteken ons, gaan in die Bybel baie onderzoek doen in die Bybel. En kennis van die boek van Daniel gaan vermeerder. Baie belangrik, 18, in die 1798, na die pausdom tot die val gekom het, is daar een herleving in die Christendom, en mense begin die boek van Openbaring en die boek van Daniel bestudeer in detail. En hulle kom achter dan, maar daar, hierdie boek van Daniel het baie, baie, baie waarhede en tydprofesieë en alles werk uit en hulle begin het verstaan. En daar is letterlik hierdie, and knowledge shall increase, hierdie tydperk waar die verstaan en die kennis van die boek van Daniel Openbaring opgetel het. En daai vers verwys na dit. Dit het gelei na die
na die verwachting dat Jesus zou komen in 1844 naar die aarde toe, dat geleid door die grote leerstelling, en dat die mensen dan verstaan dat Jesus is nou in die hemel bezig met die onderzoekende oordeel, sedert 1844. So, dat is ook kennis vermeerder aangaande die Bijbel, aangaande eindtijd gebeure. Ja. Ook. Ja, ook. Dit is amper sy dieper, meer akkurate interpretatie. Ja. Maar die feit dat technologie vooruitgaan teen die spoed van wit lig, kan niemand oorstry nie. Absoluut. Ja, en ek weet nie waar toe lei alles, en partykeer is ek blij om te hoor, daar kom nuwe tegnologie uit, ander kere is ek so bekommerd, ons het laas week gepraat oor hoe baie mense het hulle werk verloor by die myne, en wat hierdie klimaatsverandering, wat sy impak gaan het op die ekonomie hê. Dit is my so hartseer, weet as die tegnologie kan gebruik word om mense se lewens eindelik te verbeter, ja. Kan maar hoeveel mense verloor hulle werk, omdat een rekenaar nou 10 ouens se werk doen? Ja. Baie jammer, nee. Wat het jy nou nog daar? Hier is nou een interessante ene, dit is nou een bykie meer plaaslike nis, hier so Chicane op kort lys vir spioenbaas. Eerwaarde Frank Chicane is een van 12 kandidaten op die kort lys vir die vakante pos van inspekteur-generaal van intelligentie. Dis nou nog een pos, Chicane daarvoor, wat hy nou daarvoor? Ja, hy is pos eindelijk een kerkman. Ja, hy sê van die AGS kerk, maar sê, leid, maar hy sal lang in die staatsdienst, ja. En in die politiek betrokke, vir al die staatsdienst, soos hy doen een aansoek vir iets in die politiedienst, intelligentie. Ja, in die hoofd daarvan, ek weet nie of hulle bykie die, dat iemand wil inbring, wat hulle bykie kan op moreel staat maak, iemand wat bykie, want die nies is ook maar vol van al die korruptie wat daar so betrokke is. Ok, ek het gedink, hy gaan as een verkeerde plek vol, maar as hy bykie integriteit kan inbring in die posie, daar is die groot pluspunt, want lyk my, amper elke staatsdienstposisie is maar bedrog en skelmstreke en so gaan hulle voort, soos as hy integriteit kan aanbring, dan is het klaar een groot stap voor hom toe. Ja, ja, absoluut. Jy weet, daarie Frank Chicane daar, het ook hierso te doen met hierdie brug wat ons hierso nou kan lees. Kijk hierso, dit is nou interessant hierso. Die symbool wat F.W. nooit kon wees nie, in maart verlede jaar het hy amper sy vervaldatum bereik. Dit is nou een ander manier van het stel, nie? Maar op 84 is daar steeds een hele paar voete wat hy wil was. Adrian Vlok het met Wilhelmien Brümer gepraat oor hoe een mens jou berou leef. Daar is een voete van waar hy bietjie ouder nou is, en dan heel rechtsboos sê dit, Adrian Vlok, voormalig minister van wet en orde en sterkman van die apartheidstaat, is een veranderde man wat sy berou leef. Ja. Kom ons lees een bykie hierdie berig van die dele daarvan. Het sê, hy het nie nodig om soos oud-president F.W. de Klerk in een laaste video oor voor sy dood onvoorwaardelik jammer te sê nie. Hy grinnik lag goedig. Nee wat. Wat ek wou sê het ek gelewe. Adrian Vlok, eertijdse minister van wet en orde en destijdse gesig van die meedoenlose politiemacht van die apartheidstaat en hulle veilspelvel toch om vijande van die staat te elimineer, is nie eens meer een skim van sy vorige sardoniese self nie. Hy totale bekering. Ja. Hy is 'n liewe en beleefde ou basie wat wortel teen die eerste voorspooksels van die groot vergeet, en in maart verlede jaar sê hy grappenderwys, het hy byna sy vervaldatum bereik. Dit was toe dokters na 'n breinbloeding vir die ergste gevrees het. So, ja. Sedert 2006, toe hy op sy knie gegaan het voor eerwaarde Frank Chicane en stotterend gevra het, Frank, sal jy my asseblief toelaat om jou voete te was, het hy vir baie Suid-Afrikaners 'n simbool geword van precies dit wat de Klerk nooit sou kon wees nie. Sonder enige regsjargon of prokureurs het hy 'n glas water geneem en dit in 'n makrokommetjie gegooi en homself so minder gemaak met 'n gebaar van berou wat die hele Suid-Afrika instinktief kon verstaan. Ja, soos dieselfde
Frank Chikane, wat jy nou nie daarvan gelees het, wat vir daardie staatsdienst, pos en intelligentie aansoek doen, en voorheen was hierdie Allen Flok, nie identische pos, nie, maar hy was minister gewees, daar, so het is nogal die heel half vir ommeswaai, nie. Dan gaan het andersom, sy voormalige ministerswoning in Centurion, deel hy nou met die bondspul haweloses en oudgevangenes, want die hele stuur hulle oor jou pad, en wat maak jy met hulle? Dis dan nog hulle ding, nie, soos in sy voormalige ministerswoning, deel hy nou met haweloses en oudgevangenes. Ongelooflik. Ongelooflik, absoluut, ja. Op 84 loop hy met 'n kruk en sy eilwit hare lyk so spookasem. Die destydse sterk man van die staat is, om die waarheid te sê, so nederig dat het werklik voel asof die Bybelse simboliek wat hy met sy dade probeer uitleef, vlees geword het. Op sy lysie is daar nog 'n hele paar voete wat hy wil was. Die probleem is net, hy is nou siek en hoe maak hy nou? Ek kan nie meer na 'n ou toe ry en sê, kan ek jou voete was nie. So, dit het nou 'n probleem geraak, want moeilik is om te hanteer. Hai, nog steeds 'n baie mooi hart, nie? Dan gaan hy aan verder aan. As ek nou opstaan, moet ek aan iets vashou, anders val ek om. Maar ek is daarom nog nie in 'n rolstoel nie. En hier lewe ek nog en dit is 'n blessing vir my dat ek nog met jou 'n woordjie kan praat. Maandagaande hou hy nog oor die telefoon bid hier saam met die ander Gideons wat hom uit die vallei van die doodskaduwee gered het. Na sy eerste vrou Corrie se selfdood in 1994. My wêreld, né? Ja, die depressie en selfdood is 'n ernstige ding. En hy is nog betrokke by onder meer Feed a Child om kos en honger maar te kry. Ek was nou so 2 weke gelede by die township. Iemand het my soentoe gevat en toe sien ek die mensies weer. Ons het lekker gechunk toe ons mekaar weer sien. En of dit nou COVID was of wat, ons het mekaar weer 'n drukkie gegee en gesê, baie dankie. Ai nee, met 'n goeie hart. Dan gaan aan verder. Sy stem is goedig, byna vaderlik. O nee, daar was baie en dis 'n wonderlike gevoel van vryheid. Anders draai jy mos nou hierdie ding so lank jy lewe hier op aarde met jou saam. Ek het daaroor in boeke gelees en hierdie onvergifnis het tot gevolg dat daar 'n chemiese reaksie in jou brein en in jou liggaam plaasvind wat jou siek maak. Daar is getuienis daaroor in die mediese wêreld dat jy moet daai ding uit jou stelsel kry. En ek het dit ervaar, geestelik. Soos hierdie voete was, hierdie vergifnis, soek van hom het heeltemal 'n ander ervaring gemaak. Ja, en dis wat vergewe ons soos ons ons skuldenaars vergewe, en dis 'n belangrike punt wat die Bybel ook daar sê, is vergewe ander mense. En dit verander, help hulle en dit help jou. Ja, en dit verander jou breinsel, jou sling, alles te verander dit. Een van die baie mense op sy lys was emeritus aartsbiskop Desmond Tutu, wie sy voete hy so wat 2 jaar gelede heeltemal incognito in Hermanus gewas het. Soos hy het nie bohaai daarvoor gemaakt, die stilletjies gedoen, he. Dan gaan hy aan, hy haal diep asem, jy weet as FW nie hierdie kar omgedraai het nie, het ons oor die afgrond gestort, daar's geen twyfel daar oor nie, soos ons moest die veranderinge maak, dan eindig hy af die som, maar Willemien, ek het eerder 'n slechte naam hier op aarde as 'n slechte naam in die ewigheid. Belangrike punt daar. Baie belangrike punt daar. En toe het 'n vriend van my gebel gesê, ek moet gaan lees wat staan in Matteus 5 vers 23 en 24. 'N mens lees mos nou maar die Bybel, maar hierdie goed trek nou eers water. En toe sê ek, daar as jy jou gawe na die altaar neem, en dat jou byval, dat jou broer, iets teen jou het, gaan los eerst jou offer en gaan vra vergifnis. Baie mooi om te sê dat vergifnis is belangriker as hierdie ander dinge.
Precies. Ja. Prachtig getuienis hier so oor Adriaan Vlok. Ja, baie, baie mooi. Ja, dan is hier so nou iets wat my nogal een berigie wat my getref het, ne? COVID-19 is pastoor van TV, nou ons is hier op TV. Nie dieselfde pastoor as daar nie, maar dit vang my wat hier praat. Dit praat hier so, die stichtende pastoor van Daystar. Nou, Daystar is een groot, groot TV-stasie, ek ook op hierdie decoder opvang. Die Amerikaanse Christen TV-netwerk, wat in meer as 200 lande uitgesaai word, en so wat 2 miljard kijkers lok, is aan COVID-19 dood. Hai, nee. 2 miljard kijkers. 2 miljard kijkers. Soos TV het geweldig kraag. Nou, hulle het een groter, soos hulle sê, footprint gehad as ons home by saai uit in Afrika en dele van Suid-Europa enzovoorts, maar hy het nog meer die wereldwijd. Marcus Lamb, daar is een print van hom, ek het hom baie gesien op TV, nog jong, 64, wat alternatieve behandeling vir die virusziekte voorgestaan het, is dinsdag dood. Daystar, wat in Dallas, Texas gesetel is, het die nuus in 'n tweet bekendgemaak. Volgens Lamb se vrou, Joni het haar man onderliggende siektes, waaronder diabetes gehad. Die TV-netwerk het onder sy leierskap gereeld ongegronde samensweringsteorieë oor die COVID-19 pandemie verkondig en beweer en stowwe word gebruik om Christene van hul vryheid te stroop, berig die Guardian. Ja, een mens moet versigtig wees wat jy sê, jy moet dit in perspektief stel, maar pas op om 'n bietjie te ver gaan naar die een kant of die ander kant. Marcus sê die antiparasitiese middel Ivermectin en die malaria middel hydroxychloroquine as behandeling vir COVID-19 aangemoedig. Al raai die gesondheidsowerhede in Amerika dit afburg USA Today. Ja, daai twee is goed, ek gebruik ook Ivermectin het ek gebruik gereeld, nie die ander nie, maar dit is nie altyd voldoende nie. Sy sien Jonathan, wat so wat 'n week voor sy dood in 'n uitsending gesê het sy pa se siekte is, 'n geestelike aanval deur die vyand. Hy sal altyd vir sy liefde vir God, mens en sy familie onthou word, en die netwerk in 'n verklaring na sy dood gesê. Mm-hmm. Ja, nogal jong, jammer om daar so te sien verloor. Bernard weet, hy is soos Bushiri. Prophet Bushiri is maar altyd in die nuus, nee. Hy is ook 'n TV-ster. Hy is 'n allesster. Hy is sterre op baie verskillende maniere. Ek sal nou nie te veel uitbrei op daai stelling nie. Maar net soos wat daar so op die vorige berig, die mense op die TV, 'n bietjie meer kollig, en hierdie gaan oor die program wat hulle oor sy lewe wil maak, om 'n paar dingetjies uit te sit. En hy is nie so tevrede met hoe hy geken is in die saak nie. Die eerste paragraafie begin, controversial self-proclaimed prophet Shepherd Bushiri has asked TV channel Moya Love to include him in the production of a series on his life story or cancel the project. So weet, hulle doen iets oor sy lewe, maar hy is nie betrokken. Ja, hy wil ook sê, ja, nee. Self-proclaimed prophet, ek is altyd so blij, sal sê, hy wil bietjie publisiteit hê, dat jy kan sien waar hy precies. South African lawyer Victor Nkwashu was instructed by the televangelist from his home country of Malawi to serve the Gauteng-based channel with a letter of demand 2 weeks ago. Ja, dan gaan hy aan. City Press has seen a letter in which Bushiri said he and his close family members had not been informed about the production of Bushiri in Kalathaka, a 13-part drama series based on his colorful life, which is set to air early next year. Ja, dit was waarachtig, maar a colorful life, daar is nou dagvaardiging uit vir een hegnisnamer as hy ons land weer binnenkom, weens geld, wasserij en al die type dinge, ne? Dan sê hy so, Bushiri sê hy did not consent to the use of his life and image for the production. Nou ja, baie slaakse dinge in sy leven. Hy wil nog een paar randjes hê. Ja, ai. Het nie genoeg nie, mens het nooit genoeg. Ja. Nou gaan ons aan die so na een afdeling wat ek altyd baie interessant vind en dit is die briewe in die korante.
wat daar verskyn en die mense hulle opinies, wat hulle sê, wat hulle dink. Hier is nou een van Otwin Bok van Vredehoek, hy sê, die opskrif is, kerke moet ons nie in die steek laat. Ek is 'n bekommerde ou man. Die afname in aanvaarde sosiale gedrag wat ek waarneem en media berigte elke dag stem my tot onrustigheid. Hoewel ek nie 'n kerkganger is nie en ek verneem dat steeds minder mense kerkdienste bywoon, glo ek tog as 'n gesiene kerkleier iets oor menseverhouding sê, meeste mense daarna sal luister. Soos hy sê nou, hy is nie 'n kerkganger nie, maar hy het baie te sê oor die kerk. Ja, of hy besef die invloed van die kerk. Hy besef die invloed van die kerk, ja. Sal die leiers van al die kerke bereid wees om ter wille van hul lidmate met die regering in gesprek te tree op soek na maniere om verdere agteruitgang in die samelewing hok te slaan? Ek is nog nie op moed verloor vlakte nie. Dankie daarvoor. Die afname in openbare integriteit kan toch nie onstuitbaar wees nie. Die kerke moet ons nie in die steek laat nie. Ja, nou wonder ek, maar hy laat die kerk in die steek, want hy gaan die kerk doen nie. Maar hy wil nie die kerk met hom in die steek laat nie. Ek verstaan al die dinge nie. Maar gelukkig antwoord Dr. Bernard Fieker van Somerset West daarom vir ons daar, so hy sê, Otwin Bok doen 'n beroep dat kerke ons nie in die steek moet laat nie, maar bevestig dat hy die kerk in die steek laat wanneer hy sê hy is nie 'n kerkganger nie. Ek verstaan nie hoe dat 'n nie kerkgangers dikwels so angstig is dat kerke moet optree en aan die staat voorskryf nie. Staatsleiers en ambtenare is dikwels letterlik ateïsties, kommuniste, agnostici, ongelowiges en andere. Wat laat Bok dink die sekulêre staat en sy leiers sal hulle enigsins aan die kerk en sy leiers steer? Die kerk se taak is eerstens teenoor lidmate en individue eerder as die staat. Bekering van die mensdom is die kerk se eerste taak. Daarna sal baie dinge van self regkom. Dink net, as mense hulle bekeer en hou by die 10 gebooie, wat 'n besonderse land sal ons nie hê nie? Ja, nee. Geen diefstal, geen moord, geen overspel, sal amper soos hemel op aarde wees, as almal net daardie elementêre basiese riglyne wil volg. Ja. Maar hulle doen dit nie. Ai. Baie dankie vir daardie brief, hoor. Ja. Hierso is nou, ons het voorheen gelees in 'n vorige program die brief van Gert Kotse. En hier is nou 'n reaksie deur Dr. Henrietta Klaasen van Randfontein, wat sy kommentaar lewer op die brief van Dr. Gert Kotse. En die opskrif daar is, die NG Kerk het al lank al geskeur. Dr. Gert Kotse meld onder meer in sy brief, erken tog dat die Bybel nie onfeilbaar is nie. Dat doelerende gemeente se optrede kerkleiers lam in die knie het uit vrees vir kerkskeuring en nie sal erken dat die Bybel mense woorde oor God is nie. Dit blyk dat hy nie heeltemal die situasie oor die heilige doleansie verstaan nie. Die NG Kerk het klaar geskeur en die skeuring kom van die kant van die algemene synode. Hulle hoef ook nie openlik te erken die Bybel as mense woord oor God nie. Onbybelse besluite wat die afgelope paar jaar op synode vergaderings geneem is, toon duidelik dat hulle dit al lank al glo. Van hierdie besluite is onder meer in 2011 en 2013 dat geloof in die persoonlike aard van die duivel en demone opsioneel is. Ja, daardie was 'n groot aardskundige besluit, en ek glo nie die gewone lidmaat het eintlik besef wat hulle daar besluit, wat aangaan nie, het maar bietjie in die donker te. Dan gaan sy aan. Leraars en teoloë wat die uniekheid van Christus se enigste weg tot redding ontken, is steeds deel van die NG Kerk se ruim huis.
Die Algemene Synode het skokkende besluit in 2015 en 2019 oor selfde geslagverhoudings sonder enige grondige skrifuitleg geneem. En in 2019 selfs opdrag gegee dat 'n spesiale formulier opgestel moet word vir gebruik ten tyde van die kerklike bevestiging en seëning van sulke onbybelse verhoudings. Ja, soos hierdie besluite, veral die laaste ene, soos hy kerk in effek al lank al geskeur en hulle neem onbybelse besluite vir onbybelse verhoudinge sonder om die bybelse baas af te neem. Baie dankie aan Henrik Klasing vir daardie mooi brief van jou. Baie dankie en ek sien Dr. Bernard Fikker weer ook op hy selfde brief van Gert Kotse reageer. Dr. Gert Kotse wil hê kerkleiers moet eerlik met lidmate wees en erken dat die Bybel nie onfeilbaar is nie. Maar dat die mense se woorde oor God is en dat hulle woorde bloot hulle eie interpretatie is. Maar dit is dan precies wat die liberale teoloog by kweekskole, die jong tokkelokke, al lang al leer en wat die NG Kerk se algemene synode voorstaan. Daarom kan die Bybel waarhede mos maar as voormoderne skrywes deur oermense uitgekruid en afgeskryf word en totaal herinterpreteer en negeer word in die lig van moderne, sogenaamde wetenskaplike kennis en sielkundige insigte. En dit is juis waaroor die doelering van lidmate en gemeentes gaan, oor skrifgesag en skrifinterpretasie. In 2 Timoteus 3 vers 16 is geskryf, die hele skrif is deur God ingegee. En 2 Petrus 1 vers 21 sê, deur die Heilige Gees gedrewe, het die heilige mense van God gespreek. Paulus het immers geskryf, daarom dank ons God ook sonder ophou dat, toe julle die woord van God ontvang het, wat deur ons verkondig is, julle dit aangeneem het nie as die woord van mense nie, maar soos dit waarlik is, die woord van God, wat ook werk in julle wat glo. As Paulus vandag sou leef, sal hy tot sy skok agterkom dat die postmoderne teoloog die woord van God aanneem as die woorde van mense, soos wat Kotse en die liberale teoloog propageer. En daar lê ons met ons die kern van die probleme wat ons het in hierdie wêreld. Ons het die gesag van God en die gesag van die Bybel een kant toe geskuif en dit is besig om selfs die laaste fort, die laaste organisasie wat dit moet voorhou te infiltreer. Dis die kerk van God en dit word kant toe geskuif. Ja, en die mense siening, jou subjektiewe interpretasie is baie hoër wat die Bybel eintlik daar sê. Ja, as jy hierdie saak van die doelering is 'n baie groot ding daar. En hulle doen eindelijk een geweldige goeie ding deur mense uit te wys die dwaalleer wat die algemene synode inbring en om terug te gaan na reformatie en wat die Bybel eindelijk daar sê. Ons is binnen een groot strijd tussen Satan en Jesus. Goed en kwaad, waarheid en valsheid. Ja, en Satan besef dat, solank ons besef, want dit is die hoofthema van hierdie verlossingsplan, dis die oorlog tussen goed en kwaad, waarheid en valsheid. Satan besef dat solank mense dit besef, as dit hulle wêreldsiening is, dat ons is net deel van 'n oorlog wat in die hemel begin het, volgens Openbaring 12, dan dat ons gaan hierdie goeters kan sien gebeur. So wat is die eerste ding wat hy moet doen? Nee, daar is nie regtig 'n duiwel nie. Daar is nie regtig 'n duiwel nie. Dit is sommer, dit is mitologie, dit is metafore, dit is manier om te verduidelik wat aangaan. Ok, so die duivel is nie meer daar nie. Dit wel, is sy grootste troefkaart, as hy jou kan kom te glo, hy bestaan nie. Dan kan hy doen wat hy wil. Dan doen wat hy wil. En dan skryf jy alles wat gebeur of wat hy dan doen, af van ander goed, want dan kan nie hy wees. Ja. En hoe suksesvol was daar die plan nie gewees nie? Geweldig. Ja, hier sit ons met dit. Die gebakte pere, soos hy sal sê. Ai. Baie dankie vir daar die brief ook. Ja. Hier is nou nog 'n briefie wat verskyn het in rapport. Kort briefie. Eintlik, ek vind in rapport met mense kort briefies skryf, hulle publiseer kort briefies eerder as lang briewe.
Hier is nou eniekie, vra maar net as jy opskrif daar. Vra saam met Epicurus. Ja, dit is nou een skuilnaam wat hierdie skrywer gebruik, en vra saam met Epicurus, hy is een ou Griekse filosoof. Nou sê, as God die bose wil keer, maar hy kan nie, dan is hy nie almagtig nie. Ons sê ons God is almagtig, maar as hy nie die bose kan keer nie, dan is hy nie almagtig nie, sê. As hy kan, maar nie wil nie, maak dit nie hom kwaadwillig nie. Vraagteken. As hy kan, en hy wil die kwaad verslaan, waar kom boosheid dan vandaan? En as hy nie kan, of wil nie, hoekom hom God noem? Epicurus, die Griekse filosoof, wat van 341 tot 270 voor Christus geleef het, en sulke moeilike vrae gevra daar. Ja, of geldige vrae. Ek dink dat dit is baie, baie geldige vrae daar so. As God almagtig is, hoekom verander hy dit nie? Ja. En dit is waar ons inkom om vir mense die verlossingsplan dan te moet verduidelik, want as jy die verlossingsplan verstaan en sien dat God is liefde. Ja. Alles gaan oor liefde. Ander woord vir liefde is absolute onselfsugtigheid. Liefde is vir ander, selfsugtigheid is vir my. Ja. God is heeltemal vir ander. Ja. Nee, hy wil net gee, hy gee net, hy het alles en hy is almagtig en hy gee. Satan kom in die hemel, Openbaring 12, en hy maak 'n oorlog teen God, en hy beskuldig God dat jy is nie liefde nie. Jy doen hierdie goeders, alles is vir 'n selfsugtige motief. En jy het hierdie swaar wette op ons geplaas, om ons te beheer en so. En ons het nie daai wette nodig nie, ons kan vir onsself besluit. Nou die beginsel van liefde is vrye keuse. Daai wil ons verstaan. Ons wil sê, jy kan nie iemand dwing om lief te wees vir jou, of jy kan my ook nie dwing om lief te. Ek moet uit my eie uitkom, en ons kan dit baie oor praat. So, God maak wesens, wat vir hulle self kan besluit, of hulle om kies, en of hulle vir hom lief is, al dan nie. Nou kom Satan, en hy geef, en hy kom met die aanklag, en sê, God is nie lief. Beskuldiging teen God. Ja, teen sy karakter, ja. Wie hy is. Ja. Ek is wie ek is. Hy sê nee, dit wat jy voorgee is iets anders. Nou het God 'n opsie. Hy is mos almagtig. En hy kan 'n weerligstraal stuur en hy Satan hy verteer hom. Hy verdamp hom. Hy weet hy verdwyn net daarso. Hy is almagtig. Hy kan en hy weet dat Satan is skuldig. Maar wat dink al die ander wesens wat vrye keus het? Wat dink hulle nou van God se karakter? 'N kwaadwillige diktator. Presies wat hierdie Epicurus vra, ja. Is hy dan nie kwaadwillig nie? Ja. Ja, hoe kan jy net iemand wat nou 'n vraag vra of iets sê net vernietig? Ja. En dit, daai beginsel, is waarop die hele verlossingsplan gegrond is. God moet nou kans gee om hierdie karakter wat Satan uitleef, te laat ontwikkel, hierdie aantuigings moet nou ontwikkel oor 'n lang tydperk, so dat die hele heelal kan sien wat eintlik aangaan of wat is Satan se karakter of dat sy karakter is liefde. Presies. En die enigste manier om dit aan te doen is om dit kans te gee dat dit uitloop, dat almal kan sien en dan 'n besluit daarvan neem. En dan kan elke persoon, dan kan God nie meer 'n besluit neem, maar kan elke persoon self besluit aan wie se kant wil hy staan. Ja. Ja, wanneer God dan alles wat sonde is dan aan die einde vernietig, dan sal elke selfregerende of selfdenkende wese erken dat God is liefde. Ja. So ek weet ek kon dit vir Epicurus verduidelik het, maar hy is nie meer met ons nie, hy sal dit dalk eendag verstaan, maar hy het baie geldige vrae wat hy daar vra. Jy was nog besig met eksamens gewees, maar jy sal ook 'n brief moet skryf, is nie, miskien nou 'n bietjie laat al, maar hou maar dop, volgende keer skryf jy 'n brief, dan maak jy ook so 'n mooi betoog. Baie dankie daarvoor. En die kern van ons evangelie is dan Johannes 3 vers 16 wat sê, so lief het God die wêreld gehad, God is liefde, ja. Dat hy homself sy eie seun gegee het, sodat elke een, so hy sterf in die plek van elke een uit liefde uit, want hy wil so graag hê dat elke een by hom moet wees. Presies. Ja, en dan daar, dit is die antwoord op Epicurus se vraag daarso, maar as daarom 'n brief ook hierso, wat antwoord daarso, weer eens om Bernard Fikker van Somerset West skryf, die briefskrywer
vra saam met Epicurus. Moenie filosofiese idees vir soetkoek opeet nie, maar eerder die Bybel self lees om antwoorde te kry as ook die korrekte begrip van God. Die boosheid kom daarvandaan dat God elk van sy skepsels 'n vrye wil gegee het. En ja, God kan nie eens my of jou vrye wil keuse ongedaan maak nie. Al is hy almagtig. Anders is dit nie meer liefde nie. Ja. Ook nie eens Lucifer die duiwelse nie, maar dan het die NG Kerk se algemene sinode besluit, dit is opsioneel om aan 'n letterlike duiwel te glo. Dis ook om Satan slegs metafories te beskou. En dis nonsens, beweer die dolerende lidmate en gemeentes. Dankie tog dat die dolerendes poog om 'n korrekte siening van God daar te stel. En ek sê vir hulle baie dankie. Baie, baie dankie. Ja. En dit vat baie moed, nee, skus my, dit vat baie moed vir 'n organisasie om tot daai punt te kom, wat sê, tot hiertoe, nie verder nie. Ja. Ja. En vir mense wat opstaan in die kerk en sê, stop die bus. Stop die bus. Ja, ai. En hier is dan nou nog 'n brief van Dr. Henrietta Klaasen, wat nou skryf op die vorige brief van Dr. Bernard Fieker, toe hy die gemeente sterkte toegewend het wat doleer. En sy gaan aan daarso en sê, steen vir doderende lidmate uitgespreek, is die opskrif daar. Dr. Bernard Fieker wens sterkte aan die NG Kerk Strand Moeder en Helderberg gemeentelede, wat doleer weens hul ongelukkigheid oor algemene sinode van 2019 se besluite oor selfde geslag verbintenisse. Hy meld ook dat hulle vra vir 'n dringende algemene sinode vergadering waar die geskil besleg kan word. As toegewyde lidmaat van die NG Kerk stem ek heel hartig met Dr. Fieker saam en die gemeentelede. Die algemene sinode van die NG Kerk het die kerk deur die genoemde selfde geslag verhoudinge SGV besluite van 2019 as ook ander onbybelse besluite oor 'n aantal jare geskeer. Onder meer is in 2011 en 2013 besluit dat die geloof in 'n persoonlike aard van die duiwel en demone opsioneel is. Algehele relativering van die skrifgesag het sommige leraars, teoloë en dosente by die NG Kerk se teologiese fakulteite verlei om so ver voor te loop in die proses van afvalligheid dat hulle tans self kernleerstukke van die Christelike geloof soos Jesus se maagdelike geboorte, die erfsonde, uitverkiesing en die liggaamlike opstanding van Jesus ontken sonder om weens leerdwaling aangespreek te word. Leraars en teoloë wat die uniekheid van Christus as enigste weg tot redding ontken, is steeds deel van die NG Kerk se sogenaamde ruimhuis. By alle sieninge geld. Net 'n radikale reformatie kan die NG Kerk red. Ja, en dis wat hierdie doleerders besig mee is, om te poog om die kerk, NG Kerk, radikaal te reformeer. Ja. Maar dit is nie so maklike ding om taak om gedoen te kry nie. Ja. Hierso is nou 'n interessante skrywe van die bekende professor Anton van die Kerk. En die opskrif hier is die ewige stryd om ware geloof. Nou dis eintlik teen die doleerendes gemik, maar hy noem hulle eintlik by name nie, maar hy gee so 'n hele paar kontensieuse stellinge wat hy so maak. Kom ons kyk wat hy alles sê. Standpunt sê: behoort die Christelike Kerk aan te hou om onderling te baklei oor hoe en wat ons moet glo? Nou, ek dink hulle moet al nou as hulle begin dwaal hier inkom. En openlike dwaal hier, soos wat die doleerders doen, ja, dan moet jy begin om daaroor te beklein standpunt in te neem. Roep in herinnering Christus se bekende gebed in Johannes 17 vers 21. Ek bid dat hulle, dat sy volgelinge, die kerk, een mag wees, net soos u, Vader, in my is en ek in u, dat hulle ook in ons mag wees, sodat die wêreld kan sien en glo dat u my gestuur het. Ja. Ek vind dit van die sterkste taal in die hele Bybel. Christus maak in hierdie woorde die eenheid van die kerk die voorwaarde waaronder die wêreld sal glo in die God wat in Christus
geopenbaar is. Ja, daar moet eenheid wees, maar dan moet daar ook eenheid wees in leerstellingen. Ja, nou, hy sê mos die eenheid, en dan sê hy, wat is die type eenheid? Eenheid soos ek en u is, eenheid in waarheid. Ja. Ja, weet hy, ons moet dit nou besef. Eenheid, ons kan eenheid in valsheid hê, dis baie makkelijk. Weet, elke ou glo maar wat hy wil, of sê iets wat gewild is, maar hierdie gaan oor eenheid in waarheid. Ja. Maar wat moet ons glo? Daaroor beklei ons al te graag en veral sedert die kerkhervorming van die 16de eeuw, toe die gedagte vir die eerste keer fatsoenlik geword het, dat die kerk mag skeer terwille van 'n bestaande of 'n nuwe orthodoxie. Ja, maar dit is nie eintlik korrek daar nie, want dit is nie die eerste keer dat die kerk skeer nie, daar was voorheen konsilies en vergaderings en elke keer as daar 'n twispunt is, dan het die kerk daarso geskeer, of tenminste groepe afgestik daar, ek dink in die jaar net 1056 of daar ergens, toe die orthodoxe been afgeskeer van die katholieke been af daar, soos dit is al lank al, dit is nie nou met die reformatie, is al lank al dat daar twispunte is nou, en daarie met die orthodoxe skering was het, hulle wou nie glo dat die paus in Rome die algehele gesag is en dat sy woord soos die van God is nie. Nee, hulle nie daar slink geldig nie. So dis nie een nieuwe ding hier nie, is een oude ding en het ook nie begin net daar nie hervorming nie. Met orthodoxie bedoel ek die vermeende consensus wat vervat word in elke belijdenisskrif. Vandaar die hordeskerke en geskrifte wat met nog 'n skering dreig of nog 'n orthodoxie verdedig. Ja, maar het is omdat die gevestigde dele begin afdwaal, dan moet hulle weer terugkeer, soos wat die behoudnis en die doleerdes precies nou doen. Ek vertel graag 'n story daaroor wat ek self ervaar het. Toe my finale jaar theologie klas ten tijde van ons legitimatie in 1979 gevra is om twee groepe sienerpredikante te ontmoet, wat by dieselfde geleentheid 'n reünie gehou het, het 'n verantwoordiger van elke groep ons toegespreek in aanhalingstekens. Die eerste dominee, 'n fors man vol selfvertroue, vertel ons toe met tamelike bravade van die prestasies van sy klasmaats oor die jare heen. Sy groep het soveel moderators, soveel skribas, soveel aktuarie en soveel teologiese professore opgelever. Toe kom die tweede groep se verteenwoordiger aan die woord. Beskeie van houding, stem en postuur, ja, begin hy huiwerig. Ons klas het nou wel nie, naast en by soveel dominees en teoloë en belangrike poste opgelever nie, maar ek kan wel die jong broeders wat voor my sit, verseker dat ons klasgroep verreweg die meeste leiers opgelever het, wat elk hul eie kerk gestig het. Sy verhaal was en is steeds vir my baie snaaks. Ja, ek sien dit nie eintlik heelmals baie snaaks nie, as 'n kerkgenootskap begin afdwaal, dan moet daar van die predikante opstaan, en as dit dan noodsaaklik is, begin weer 'n nuwe groep wat die waarheid vashou. Dit gebeur nog dwars deur al die eeuwe daar. Jy moet teruggaan en daarvoor is jou skrifgesag en skrifbeskouing van en skrifinterpretasie van soveel geweldige belang. Ok, soos hy illustrasie sê daar vir ons, die een groep het 'n klomp leiers in die kerk verband, gehad, moderators en skribas en wat wel, en toe kom die ander en hy sê, ja, nou wel, ons het net so baie leiers, want ons het 'n klomp ander kerke gestig. Ja, en dit wys vir ons mooi uit daai, so as jy nie hou by wat reg is nie, dan gaan 'n ander kerk stig. Ja. Ja, ai. En toch verwoord illustreer dit 'n enorme tragedie. Die verskeerdheid wat so endemies is aan die kerk, die verspotte oortuiging dat elke keer as 'n individu of groep beetgepak word deur 'n nuwe idee of oortuiging, meestal gegrond op 'n ander, dikwels meer eie tydse interpretasie van die Bybel, dan regverdig dit die stichting van 'n nuwe kerk. En dit terwyl die kern van Christus se hoë priesterlike gebed in Johannes 17 juist aanvoer dat die wêreld se geloof in die eenheid tussen hom en sy vader afhang van die sigbare eenheid
vir sy volgelinge, die kerk. Ja, maar onthou is ons gesê net, die stichting van nuwe kerke is baie keer om terug te keer na 'n basiese ware beskouing van die Bybel. Ja, het is net van die reformatie omself, Martin Luther wou die katholieke kerk hervorm, dis wat hy vir 'n lang tyd. Ja. Hy sê, kom, kyk, hier is probleme binnenkant ons. Ja. Maar omdat die kerk te groot of te hard was om te verander, moes hy dan die reformatie begin. Precies. En sê, kom uit daaruit. Precies. Nou denk ek ook aan wat die Bybel daar in Openbaring 18 sê, hy waarskuw ons teen 'n afvallige kerk, en hy sê, kom uit daaruit, my volk. Kom ja. uit daai stelsel uit, sodat jy nie deel het in haar plan nie. Precies. Waar lê die grootste probleem? Ruimte laat nie toe dat ek te veel daaroor sê nie. Tog meen ek dat 'n kernaspek van die probleem rakende die eenheid van die kerk die gevolg is van die sig na orthodoxie. In hoogs uitsonderlike gevalle kan ons weliswaar die strewe na orthodoxie nie geringskat nie. Die reformatie en die ontstaan van die Belhaar belydenis illustreer dit. Ons behoort wel in hierdie dae minder besorg te wees oor orthodoxie en meer oor orthopraxie. Met orthopraxie bedoel ek die strewe om. As ons dan nou nie meer oor alles in ons koppe kan saamstem nie, ons hemel en aarde moet beweeg om saam te werk in die diens wat die kerk aan die wêreld moet lewer. Ons hoef nie oor alles wat ons glo met mekaar saam te stem nie. Nou, ek stem nie saam met hom daar nie. Ja, nee, ek ook nie. Ons moet saamstem oor alles wat ons glo. Anders het jy die probleme. Ja. Ja. Ons durf nie toelaat dat dit ons tyd in die uitvoering van die kerkse dienswerk verantwoordelikheid nie. En laasgenoemde kan ons allemaal saamgewerk. So, dat is goed wat ons saamstem met hom, en dat is goed wat ons verskil met hom. Die ene is, ons hoef nie oor alles wat ons glo met mekaar saam te stem nie. Ons moet dit verwerp. Dis dan juist die doel, dis dan juist hoekom ons 'n kerk, 'n gemeenskap van eensgesindes is, dat ons kan vorentoe gaan en die valsheid moet verwerp word en ontbloot word, en waarheid moet versterk word. Precies. So dat, maar oor die ander punt wat hy sê is, as die kerk, die taak van die kerk, is om die wêreld te evangeliseer, die wêreld te vertel van Jesus Christus, elke stam, taal, nasie en volk, en die ander taak van die kerk is om te sorg vir die inwoners van die armes, en allemaal die behoeftiges, een ryk ou het ook 'n behoefte. Daaroor stem ons saam, so ons gaan nie dat ons bekleierry oor doktrine so erg is, dat ons nie ons redelike godsdienst doen nie. En dit is om die evangeliseer en alle mense om te sien. Maar ons gaan nie saamstem terwille daarvan net saamstem oor enige doktrine toe nie. Absoluut want nie. Dit gaan lei na die afgrond. Ja, jy sien. Soos, nou hierdie Anton van die kerk is ook 'n gelegitimeerde van die NG Kerk, soos hy is beroepbaar, hy kan 'n dominee word, alhoewel hy nou ingegaan het as docent en toe professor van filosofie in. Maar sy siening is ook die groot tent benadering. Jy kan baie sieninge aan die groot tent in hê. Mm. Maar dit is nie eintlik wat die Bybel propageer nie. Jy kan nie so baie sieninge hê nie. Jy moet een siening hê en dit wat die Bybel daar sê, maar dis waar die twispunt lê. Ja. En dis waaroor die doelerendes toeleer. Bybelgesag en skrifgesag. Ja, en ons gaan seker oor dit praat nog vir dae lank. Vir jare lank gaan ons nog hieroor praat. Ja, profetiese dae. Ja. Ek wil net afsluit hierso met hierdie een stuk hier deur professor Hoffie Hofmeyer. En hierdie kom uit die kerkboorheid. Hoe gaan die toekoms van die NG Kerk uitspeel? Ons gaan nie tyd hê om alles hier te lees nie. Hierso is 'n mooi foto van professor Hofmeyer. Hy is nou afgetree van Pretoria Universiteit daar. Maar kom ons lees net hierso 'n paar paragrawe hier. In hierdie derde en laaste artikel oor NG Kerk wat by 'n moontlike Grand Zero staan, word hier na twee verdere debatte gekyk rondom die huidige ernstige krisis in NG Kerk. Die NG Kerk is namelijk op 'n glybaan met betrekking tot skrifbeskouing, belydenisbinding en dissipline al dan nie. Hier is die ander punt, die mens moet dissipline toepas as daar dwaal hier inkom. Ja. As jy dit nie doen nie,
dan later dan word die dwaalleer, hy neem oor. En ons het gesien daar in die NG Kerk, dis juist die ding, daar is van die professors, van die docenten daar so wat met dwaalleer kom, ernstige dwaalleer, nie klein dingetjies nie. Ja. En wat op die einde van die dag aangaan met hulle docentskap en mense oplei en kom niks oor nie. Ja, maar die probleem is, die kweekskool is nie meer onder beheer van die NG Kerk, is onder beheer van die universiteit. Soos die die NG Kerk het eindelijk sy beheer tot 'n groot mate verloor oor die docenten daar maak hulle net wat hulle wil, en dit is die gevaar as 'n kerkgenootskap nie sy eie kweekskool het nie, elke kerkgenootskap moet eindelijk sy eie kweekskool hê, anders kom al die probleme in. Dan sê, en dan vooral rondom sy ruim huisbenadering, waarin bijna onbeperkte vrijheid toegelaat word, skryf Hoffie Hofman. Waar daar in die vorige artikel op 3 ander debatte gefokus is, word nou net aan 1, die 4de en die 5de debat tesame met enkele ander kwesties aandag gegee. Die 4de debat behels dat daar moontlik ruimte gevind behoort te word vir 'n nuwe streeksinode op grond van artikel 37 van die kerkorde, waarin ruimte, nog ruimte, vir meer gebalanseerde standpunte oor goeie skrif en belydenisbinding geskep sal word. Dit kan byvoorbeeld 'n streeksinode wees wat nie op geografiese grondgebied soos die ander streeksinodes georganiseer word nie, maar wel op gebalanseerde geloofs-oortuigings. Dan gaan hy aan, die 5de debat en die mins ideaal is of daar oor 'n breek in die NG Kerk nagedink moet word. Hoewel bepaalde stemme en groeperings soos Karos Netwerk, wat die NG Kerk tot egte selfondersoek oproep, kwalik geneem word dat hulle verskering beywer, is dit alles hulle leierskap beslis nie die geval nie. Na my mening kan 'n organisasie soos die Karos Netwerk juist die gebalanseerde middelgroep in die NG Kerk versterk, wat diepgrypende en radikale reformatie nastreef en sigself nie 'n regse hoek van fundamentalisme wil laat inverf nie. Laat ons maar baie reguit en eerlik wees, dat as daar wel skeuring sou kom, dit beslis nie deur hierdie gebalanseerde en behoudende middelgroeperings veroorsaak gaan word nie, maar wel deur die liberale elemente in die NG leierskap en wel op voetspoor van die liberales en vrysinniges in Nederland, met hulle sterk, modegerigte, kontekstualistiese en relativistiese skrifhantering, daar is vir jou paar groot woorde. In die gebalanseerde en die behoudende kringe bestaan daar intussen steeds respek en waardering vir skrif en die gereformeerde belydende skrifte, wat ons steeds ook in die 21ste eeu met baie van die gereformeerde wêreld in byvoorbeeld Noord-Amerika, Europa en Asië deel. Dit is 'n mondvol. Ja. En so gaan hy aan, hierdie hele brug kan u opkyk op die rekenaar, jy gaan net daar in en kyk na die kerkbode, of jy kan inskryf vir die e-kerkbode, dis elektroniese kerkbode, en die rest van die brug daar lees. Baie goeie brug geskryf deur die behoudende professor Hoffie Hofmeyer, is nou afgetree emeritus. Ons sê vir hom sterkte in sy siening en sterkte in sy ondersteuning vir die doelerendes, en ons sê vir al die doelerende lidmate gemeentes, sterkte met wat julle wil bereik om mense terug te neem na die Bybelse waarhede, reformatoriese beginsels en ware skrif uitleg en ware skrif beskouing. En dames, julle moet tot sien sê, tot volgende week, sterkte vir als van die beste, en onthou, dis Kersfeestyd, dink aan Homebuys, waar ons ons rekeninge moet betaal, en ons inkomste daal in Kersfeestyd, maak daar die ekstra bietjie opoffering, en die kinders en ondersteun Homebuys, wat ons hierdie maand ook ons ligtheid kan betaal, nie agterraak nie. En daarmee sê ons vir u sterkte vir die res van die week. Tot ziens. Tot ziens, en van my kant af ook, wees geseend.